ek hierdie ding dat iemand in Wallis kan sit en absoluut deel van die gemeente is en dan nog goed op die gemeente se YouTube kanaal vir ons laai ook. Dan het ek nou net, laat ek sommer baie welkom sê vir Gerrit en Sonja ook, maar ek het 'n boodskap van hulle gekry wat gevra het, dat julle moet asseblief, wanneer dit hulle beurt is om te praat, moet julle asseblief die rekord afsit. Julle kan nie hulle goed rekord nie, omdat ons dit op die YouTube sit en dit word versprei en daar's sensitiwiteit rondom hulle. Daar's sekere lande waar hulle nie hulle gesigte gesien wil hê nie. Het ek dit reg gesê, Gerrit? Ja, hy sê ek het dit reg verduidelik. Okay. En dan wil ek vir my kollega baie dankie sê vanoggend. Ek hoor nog iewers iemand se mikrofoon. Julle moet stil sit en stil bly, mense. Dis soos in die kerk, jy moet jou gedra. Kom ons kyk wie dit is. Fertie, dis regtig julle. Dis seker een van die honde wat raas. Ek het julle nou gemute. So ons sal nou nie met hulle raas nie, want jy mag nie oor daai honde iets sê nie. Kom ons mute vir Philip hulle ook. En vir Tannie Judy. Okay, julle, ek dink ek het nou almal stil gemaak. Anton, kan jy nou dink as ons in die kerk so funksie kon hê, né? As daar 'n knop in die kerk was waar ons ouens kon stil maak, né? Ja, dit is so lekker gesval op 'n vergadering. Nee, ons moet seker op die vergadering sulke knoppies kry waar seker ouens net kan stil maak. Man, dit sal amazing wees. Yes, ek sal dit love. Jy kan al die vergadering werk doen. Ek sal daai knoppie net beheer. Dis al wat ek sal doen. Okay, maar ek wil vir my kollega spesiaal baie dankie sê vanoggend vir by die diens en ook vir 'n mooi oproep wat ek ontvang het en gevra het, Rudy, hoe kan ek help? En na ons gesprek het ek vir Anton gesê, weet jy wat, as jy die nagmaal gedeelte sal doen. Ek kom bely voor julle, dat dit was vir my 'n ongelooflike week. Ek wil dankie sê vir elkeen wat ingeskakel het. Dankie vir elke mooi boodskap van groete, van seënwense. Dit was amazing. Julle, dit was absoluut ongelooflik. Maar dit was uitputtend. Ek is moeg. Ek het vanoggend die voorreg gehad om saam met Attie te gaan hardloop weer. En ek het ook gesê, die week het sy tol geëis. En daarom is dit vir my voorreg dat Anton die nagmaal gedeelte gaan behartig en dat ek regtig net kan terugsit en ontvang. En ek hoop jy gaan die nagmaal ook so beleef, dat jy iets net mag ontvang. Julle, 'n ander voorreg is, iemand stuur vir my baie mooi WhatsApp, wat sê dat ek gaan met 'n verwagting na die nagmaal toe, na die nagmaaltafel van die Here toe. Mag ek en jy daai gesindheid in ons hart hê. Mag ek en jy regtig daai gesindheid hê, dat ek en jy met 'n verwagting vanoggend hier sit. Met 'n verwagting van Jesus, dat ons vir hom sê, maar Here, ons kom na die tafel toe, want ons soek iets. U moet iets vir ons gee, u moet iets vir ons doen. En ek bid dat jy dit op 'n special manier mag beleef. So ek gaan vra, kom ons word stil. En wanneer ons nou stil word, sê vir die Here, wat is dit wat jy wil hê? Wat is jou verwagting? Wat wil jy vir hom vra in hierdie diens? Wat wil jy vir hom vra in die nagmaal? Wat moet hy vanoggend vir jou doen? Kom ons word stil en vra ons dit vir die Here. Nou Here, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. Soos ons met al die ander dienste gedoen het, gaan ons nadat ons die groet van die Here gehoor het, ons antwoord met 'n loflied. Is my ongelooflik om te sien, ek krap nou hier onder rond om my screen share te kan doen, dan kan ek nou sien hoeveel gesinne ingeskakel het vanoggend. En julle, dis kosbaar, dis regtig vir ons iets verskriklik kosbaar. So baie dankie daarvoor.
Laat ek nou ons lied probeer kry wat ons moet sing. Ja, dankie vriende. Iemand vra vir my, maar hoekom klink dit of die musiek partykeer so half bietjie vashak? Dit het maar met ons internet te doen. Ons koneksies hier is nou nie so vinnig soos ons vriende daar in Wallisse nie, of op ander plekke van die wêreld nie. So dit het maar daarmee te doen. Maar hopelik eendag met al hierdie gegrouery hier by ons, en as ons eendag dalk almal fiber het en al die goeders, sal dit hopelik eendag beter gaan. Maar ons is besig om dit uit te sort. Vriende, ons het 'n ongelooflike week gehad wat ons by baie tekste uit Openbaring stil gestaan het. En ek dink baie geleer het. Vir my was dit 'n ongelooflike ervaring. Net die hele stilstaan by elke gemeente, by van die ander mooi tekste, Openbaring 4 en 5. Vanoggend gaan ons 'n bietjie 'n ander pad loop, in die sin dat ons 4 tekste gaan lees, want vanoggend is Pinkstersondag. Dis die Sondag wat eintlik die geboortedag van die kerk is, né? Dis die Sondag waar die Heilige Gees uitgestort is, waar daai groepie disippels daar bang in 'n vertrek weggekruip het, né? En hulle het eintlik gebid dat niemand hulle kan opspoor nie. En hulle het regtig in vrees geleef. En hier kom God en die Heilige Gees kom en verander alles. Men daai bang groepie gaan in die krag van die Heilige Gees uit en verkondig die evangelie. En die hele wêreld verander. Letterlik. Dink daaroor, die hele wêreld het na dit verander. Dis net ongelooflik. Ons gaan bietjie kyk na 4 tekste waar Johannes vertel dat die Heilige Gees het hom iewers heen gevat, het vir hom iets gewys. En hierdie iets wat die Heilige Gees vir hom wys, verander dan sy hele perspektief en eintlik sy hele lewe. So kom ons kyk na daai tekste. Ek wil julle met die Bybels oopmaak by Openbaring 4.
Maak dit so lank oop by Openbaring 4. Okay. As jy die plek het, kom ons word stil voor die Here. Here almagtige God, baie dankie vir vanoggend. Here, ek wil vir U kom loof en prys vir elke gesin wat ingeskakel het. Dankie dat mense selfs van ver af mag deel wees. En op hierdie ongelooflike manier kan ons 'n eenheid beleef. Is ons deel van die kerk. Ja, Here, dankie ook vir Gerrit hulle wat volgens saam met ons deel. Ek wil bid dat hierdie ook vir hulle ongelooflike stuk bemoediging en troos mag wees. Dat U ook vir hulle spesiaal in die nagmaal sal vul. Here, ons kom bely ons totale afhanklikheid voor U. Ons het vir U nodig. En daarom as ons U woord gaan saamlees, dan bid ons dat die Heilige Gees, oor wie ons nou gaan lees en dink, dat die Heilige Gees self in elkeen van ons harte sal inkom, en elkeen van ons harte sal oopbreek, sodat ons U woord kan hoor, sodat U met ons praat, sodat U met ons harte praat. So ons bid, Here, kom spreek, Here, want die kinders luister. Amen. Geliefdes, so dit gaan nou help as jy die ander tekste onthou van die week, maar het jy nou nie al die keer ingeskakel het nie, maak dit nie saak nie. Jy kan maar die hele hoofstukke gaan lees op die eie weer. Dit is in elk geval, dink ek, en baie mense het vir my gesê, dat hulle nou met ander oë na Openbaring kyk, en hulle gaan die boek nou van voor tot agter deurlees. Dit is baie special, ek is opgewonde daaroor. So ek gaan vir die tekste opsit, kom ek kyk gou of ek dit kan regkry. Ok, daar is ons eerste teks, Openbaring 4 vers 1 tot 2. Onthou nou, vra vir jouself die vraag wanneer ons dit lees, wat het die Gees vir Johannes hier kom wys, en watter invloed het dit op sy lewe gehad? So ons lees in hoofstuk 4, vers 1 tot 2. Hierna het ek, Johannes, in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is, en die stem, soos die geluid van 'n trompet, wat ek die eerste keer met my hoor praat het gesê, kom op hierheen, ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die Gees meegevoer. Ek het gesien, daar staan 'n troon in die hemel, en op die troon sit daar iemand. So, julle, die versoeking was baie groot om die hele hoofstuk 4 en 5 weer te lees, maar ek weet, ek moet myself gedra. Anton het nog tyd nodig vir die nagmaal, en ek wil graag hoor hoe gaan dit met Gerrit hulle ook nog na dit, so ek moet nou sekere tekste gekies het, maar dit is my moeilik om oor hierdie goed so min te praat, so ek hoop julle het 'n stukkie simpatie met my. Openbaring 21 gebeur die volgende. Toe het een van die 7 engele, wat die 7 bakke het, waarin die 7 laaste pla was, gekom en met my gepraat. Kom, het hy gesê, ek sal jou die bruid wys, die vrou van die lam. Ek is toe deur die Gees meegevoer, en die engel het my na 'n groot hoë berg geneem, en die heilige stad Jerusalem vir my gewys, wat van die hemel af, of wat van God af uit die hemel uit afkom. Dan ons volgende gedeelte is Openbaring 17, vers 1 tot 3. Toe het een van die 7 engele wat die 7 bakke het gekom en met my gepraat. Kom, het hy gesê, ek sal jou wys hoe die oordeel voltrek word
oor die berugte sedelose vrou wat by baie waters bly en met wie die konings van die aarde onsedelik verkeer het. Die bewoners van die aarde het dronk geword van die wyn van haar onsedelikheid. Ek is toe deur die Gees meegevoer en die engel het my na die woestyn toe geneem. Daar het ek 'n vrou gesien wat op 'n helder rooi dier sit. Die dier was oortrek met Gods lasterlike name en het 7 koppe en 10 horings gehad. Dan ons laaste teks wat ons vanoggend by stil staan, so Openbaring 1, ek gaan vers 4 en 5 lees en dan vers 10 tot 13 van Johannes. Aan die 7 gemeentes in die provinsie Asië, genade en vrede vir julle, van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Uit liefde vir ons, het hy ons deur sy bloed van ons sondes verlos. Op die dag van die Here is ek deur die Gees meegevoer, en ek het agter my, so hard soos die geluid van 'n trompet, 'n stem hoor sê, skrywe wat jy sien in 'n boek op, en stuur dit vir die 7 gemeentes, Efese, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia en Laodicea. Ek het omgedraai om te sien wie dit is wat met my praat. En toe ek omgedraai het ek 7 goue staanlampe gesien. En tussen die lampe iemand soos die seun van die mens. Hy het 'n lang kleed aangehad en 'n goue band om sy bors gedra. Geliefdes, ons lees tot sover. Ja. Kyk, daar is sekere tye, wat dit vir dominees, ek weet nie vir jou nie Anton en vir hom Gerald nie, maar vir my verskriklik moeilik is om te moet dink, ek moet nou min praat, want ons kan heeldag oor die tekste praat, en dit is ongelooflike tekste. Maar my vraag vanoggend is, wat wys die Gees vir Johannes? En wat ek dan daarmee saam wil vra is, wat dink ek wys die Heilige Gees vir my en jou? Want ek dink die Heilige Gees het dit vir Johannes gewys, sodat hy dit moes neerskryf vir die kerk, sodat ek en jy dit kan raak sien. So die eerste een wat ek gekies het, is dat die Heilige Gees open ons oë om Jesus in sy heerlikheid en mag te sien. So nou moet jy dink, hier leef hulle in die tyd van die Romeinse mag, wat verskriklik sterk was, wat almal gedink het, hierdie mag is onaantastbaar. Die Romeinse keisers het hulle self goddelike name gegee selfs, van hulle selfs aanbid, en in 'n tyd soos daai, is dit nodig dat die kerk die perspektief kry, om net weer te vra, wie is Jesus? En hier word die skreefie van die hemel oopgetrek. En ons kyk in Openbaring 4 en 5, hierdie ongelooflike troonvisioen, waar jy absoluut die mag van die Here Jesus sien. So een van die goed wat die Heilige Gees vir my en jou wil wys, en laat verstaan en laat besef, is die absolute heerlikheid en mag van wie die Here Jesus is. Ek onthou lank terug 'n dogtertjie wat by my gekom het. Ek sien nou 'n dogtertjie, sy was daarom al baie laat laerskool gewees. Kom sy by my, toe sê sy vir my, oom, ek het besef, dis nie net liewe Jesus nie, dis Here Jesus. Hy is die Here, hy is die koning. Jonge, partykeer moet ons volwassenes dit ook besef, dat ons moet verstaan wie is Jesus. Die volgende ding wat die Heilige Gees gewys het, die tekste soos ons afgegaan het, is die Heilige Gees het ons die koninkryk en die nuwe Jerusalem laat sien. Dit help vir ons om te verstaan waarna toe ons op pad is. Hier is die einddoel. Hier is waar jy in die hele skepping beweeg.
Ons wag, skryf Paulus ons baie, met afwagting en verwagting. Ons leef in die verwagting van die wederkoms. En die Heilige Gees help ons daarmee, dat ons het 'n verwagting dat die Here Jesus weer gaan kom. En op daai magtige dag, dan gaan die nuwe Jerusalem van God af uit die hemel uit neerdaal. Nee, daai ongelooflike stad. En daar gaan ons saam met God bly. Daai perspektief het die hele uitkyk op daai mense se wêreldbeeld verander. Want daar's iets waarvoor hulle geleef het. En daai iets het nie te doen met die hier en nou nie. Daai iets het te doen met die nuwe Jerusalem. So gaan lees maar weer daai ongelooflike toneel wanneer die nuwe Jerusalem kom in Openbaring 21. Die derde ding. Die Heilige Gees help ons ook om die wêreld in sy naaktheid, sy nood en sy verlorendheid te sien. Op 'n ander manier gesê, die Heilige Gees help ons om te sien hoe 'n lewe sonder God lyk. Ons het nou 'n klein stukkie gelees uit Openbaring 17. Klein paar versies oor hierdie vrou en daar word baie geskryf oor hoe sy weelderig geklee was en goed, maar dan uiteindelik in Openbaring 17 staan sy naak en weerloos en eintlik verleë en eintlik skaam daar voor die oordeel van God. Né? En iewers wil daai hoofstuk vir ons kom wys, maar dis hoe die wêreld sonder God lyk. Dis hoe die ander kant lyk. 'n Groot deel van Openbaring is daaraan gewy om te wys, maar dis hoe die gelowiges lyk. Hier is die gelowiges. Hier is die uitverkorenes. En dan wys Openbaring ook die ander kant. En die ander kant word ook gewys in 'n sekere sin om my en jou aan te moedig en terug te roep na God toe. En te sê, hou vas aan God. 'n Lewe sonder hom is nie so weelderig as wat dit lyk nie. 'n Lewe sonder hom gaan uitloop op die oordeel en op die dood. Dit wys ook dat die oordeel nie aan my en jou behoort nie. Nee, ons hou daarvan om te oordeel. Ons hou daarvan om te dink, hierdie mense wat my so te nakom, hierdie mense wat soveel sonde doen, hierdie mense wat soveel goeders doen wat verkeerd is, wat, as jy my nou wil kwaad maak, dan hoor ek van hoe sekere politieke leiers arme mense se kos steel. Dan dink ek meen, dit is die laagste gemeene vorm, en dan raak ek kwaad, dan wil ek gaan ingryp, jy weet, dan dink ek, jy weet, kom ons gaan praat met hulle. En dan moet hierdie hoofstuk my herinner. Dan moet die Heilige Gees my herinner. Maar die oordeel kom nie jou toe nie. Los dit vir God. Hy sal oordeel. Los dit by hom. Dit is nie altyd so maklik, hè? Maar dis hoekom ons die Heilige Gees nodig het. Dat die oordeel lê by God. En hy sal dit doen. Die laaste ene. En daaroor het ons die hele week gesels, daaroor het ons die hele week stil gestaan. En dit hoe ek Openbaring 1 wil begin. Deur die Heilige Gees vir hom gewys dat God het 'n plan met die gemeentes. Wanneer Jesus daar tussen die goue kandelare rondbeweeg, dan is die beeldspraak eintlik dat die Heilige Gees vir Johannes openbaar dat Jesus is by die gemeentes. Gemeentes is nie alleen nie, ons ook nie. Ons het nou baie vrae oor wat die toekoms inhou. Dink wat ongelooflike troos is dit vir ons. Ons is nie alleen nie. Die Here Jesus is met ons. Nee, ek en Anton beleef spanning oor watter besluite moet geneem word. Ek het net iewers in die nag vrede gekry. En besef, maak nie saak wat ons besluit nie. Hierdie ding troos ons. Die Here Jesus hou vir ons vas. Hy is tussen ons, hy is by ons. En ons glo dat wanneer ons hierdie besluit gaan neem, gaan die Heilige Gees ons ook lei en ons ook help daar.
Ons is nie alleen nie. Maar julle, meer as dat die Here Jesus betrokke is en besig is en by die gemeentes is, het ons mos ook in hierdie week gesien, dat die Heilige Gees lei gemeentes as God se instrumente in die wêreld. Dat is juis gemeentes wat God wil gebruik om mense na hom toe te bring en om 'n wêreld te oortuig van Jesus. Mag ek en jy besef dat daai magtige daad van God, toe die Heilige Gees uitgestort is op Pinksterdag, nie daar gestop het nie. Maar van daar af het die kerk letterlik soos 'n veldbrand versprei. Op maniere wat eintlik nie wetenskaplik verklaar kan word nie. Die kerk se groei was altyd ongekende groei. Dit het uit verband uit gegroei. En dit is die magtige werk van die Heilige Gees. Ons kan dit nooit onderskat nie. En ek en jy staan in daai tradisie, waar ons net doodgewoon gehoorsaam en getrou in die Heilige Gees is, en dan vir die Gees vra om vir my en jou te gebruik. Hier waar ek en jy is, hier in hierdie tyd, hier in Grendeltyd, op 'n unieke manier om hoop te bring vir die wêreld. En wanneer ons moeg raak, wanneer ons sukkel, wanneer ons voel maar, jy weet, ek kan ook nie altyd net sterk wees nie. Ek kan nie altyd net bly glo nie. Dan kom die Heilige Gees vanoggend. En in die nagmaal beleef ek en jy op 'n ongelooflike manier die teenwoordigheid van die Here Jesus Christus. En daarom kan ek en jy daar kom krag kry. En daarom bid ek dat dit is wat jy mag beleef en wat jy gaan ontvang. So geliefdes, ek gaan vir ons my gedeelte afsluit met 'n gebed voor ek vir Anton in die woord stel. Hier is 'n ongelooflike mooi gebed wat ek gekry het. Ek gaan dit vir julle lees. Kom ons bid saam. Genadige God, my siel het geword soos 'n groot pakhuis, waarin vragtrokke dag vir dag hulle vrag kom aflaai. Ongeorden en holderste bolder, totdat die hele ruimte van bo tot onder gevul is met onbenullighede, gemeenplase, nietighede, vervelende roetine, leë woorde en sinlose aktiwiteit, oppervlakkige belange en die pretensie van belangrikheid vul my hart in 'n nimmer eindigende stroom. Maar dit help nie om daarvan te ontvlug nie. As ek deur die dag by U wil uitkom, sal dit met 'n pad moet wees wat deur my doodgewone bestaan loop. Ek sal moet leer om van elke dag U dag te maak. Terwyl die eise van die wêreld my besig hou, sal ek tegelykertyd moet besig bly met U. Met U, die enigste wat werklik saak maak in alles wat ek doen. Voor U smelt alle veelheid saam tot eenheid. Word alles wat verward en verwilderd was, verenig. Alles wat deur die dag verstrooi en uitgerafel raak, kom tot eenheid en rus in U wat liefde is. Amen. Liefdes, baie dankie. Anton, dit is jou beurt, broer. En nou kan ek my mikrofoon afsit. Ja, dis die wonderlikste gedeelte van hierdie diens vir my. Goeiemôre julle, baie dankie. Ja, dit is nogal ook 'n voorreg om jouself te kan mute, nee, Rudy. En mag julle vanmôre ook beleef dat God teenwoordig is, ook daar in Den Haag, Wallis, waar ook al mense hierdie wêreld inskakel. Die nagmaal het in sy wese baie betekenisse en is 'n klomp feeste in een geweef. Maar die een waarby ek vanmôre wil stil staan, om aan te sluit by Johannes in die Openbaring, is die feit dat die nagmaal 'n fees van herinnering is. En daar spreek die tekens van lyding en van swaar kry, is dit tog ook 'n vreugdefees. Maar dit herinner ons aan wat die Here Jesus gedoen het. Dit waarvan Rudy vanmôre gepraat het, is ook die werk van die Heilige Gees,
wat vir ons voortdurend kom wys wat die Here Jesus Christus gedoen het. Die Here Jesus Christus sê, alles wat hy doen en sê, is wat hy by die Vader hoor en by die Vader gesien het. Die Heilige Gees se werk is om vir ons te wys wat die Here Jesus Christus gedoen het en gesê het, en vir ons te oortuig dat hy is wie hy gesê het hy is, naamlik die Seun van die almagtige lewende God, en dat hy doen wat hy gesê het hy gaan doen. En daarom lees ek saam met julle vanmôre ook ter voorbereiding, as Johannes in hoofstuk 3 vers 17 en 18 sê, God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie. Maar God het sy seun na die wêreld gestuur deur die wêreld deur hom te red. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. Dit herinner ons aan wat die Here Jesus kom doen het. Die Here Jesus Christus het sy lewe kom aflê vir sy vriende. Hy sê, ek noem julle nie meer ondergeskiktes, ek noem julle my vriende. Hy het sy lewe kom aflê vir my en jou, wat dit nie verdien nie, wat baie keer die slegtes en die skuldiges is. Het hy na ons toe gekom en hy het ons uit die wêreld kom ruk, uit die wêreld kom haal. En dit is die herinneringe wat die nagmaal ook vanmôre vir my en vir jou kom bring. Herinner ons aan die Here Jesus Christus, wat gesê het, hierdie brood is die teken van my liggaam, en hierdie wyn is die teken van my bloed. Daarom nooi ek jou vanmôre, my broer en suster, saam met my ook die brood te neem en dit te breek en vir mekaar uit te deel. En wanneer jy die brood in jou hand het, dan herinner ons onsself aan daai aand net voor hulle uit is in die tuin van Getsemane in, waar Jesus die brood gebreek het en waar hy gesê het, dit is my liggaam, dit is vir jou. Neem, eet en dink daaraan dat my liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening tussen my en jou. Deur sy Gees herinner hy ons dat hy ook die wyn geneem het en gesê het, hierdie is die beker van danksegging. Dit is my bloed, teken van my bloed, wat aan die kruis gevloei het, sodat jou sonde volkome afgewas kan word. Daar is dus mos nou geen veroordeling meer tussen my en God nie. Hierdie verhouding, waar God vir my kom sê, ek is jou Vader, ek sorg vir jou. Neem dit, drink dit, dink daaraan en glo, dat dit ook 'n volkome versoening gebring het tussen my en die almagtige God. Ja, Here Jesus, reg oor die wêreld heen kan ons as u kinders bymekaar kom en kan ons ook die heilige nagmaal vier met die wete dat u Gees ons aan mekaar bind. Met die wete dat u die prys betaal het
met die wete dat ons u kerk ook u bruid is. En dankie Here Jesus dat u ons rein en heilig voor die Vader plaas. En dankie Vader dat ons ook vandag kinders van die Almagtige kan wees, van u. Ons bid dat u vir ons so sal seën in hierdie dag reg oor die wêreld. Amen. Kollega, ek wil net sê baie dankie, ook vir die Pinkster. Ek weet jy het 'n tawwe tyd gehad, dis moeilik om oggendoordenkings te doen en ook hierdie. So ons as Zoom genote vanmôre gee vir jou môre af om te gaan visvang. Mag jy ordentlik visvang en dit geniet. Baie dankie. Okay. Baie dankie kollega. Ek hoop dat daar in dit ingesluit is 'n verbintenis om te bid dat die vis byt. Anton, baie dankie. Dankie vir die nagmaal. Ek wil sê ek het die nagmaal nodig gehad. Ek het regtig dit nodig gehad en dit was kosbaar. En ek wil vir die Here dankie sê vir dit, dat die Here Jesus, dis wat nie ongelooflik nie julle. Hoeveel keer die Here kom en juis van ons het die nodigste het, ons op so 'n heilige manier kom voed. En net weer, dis letterlik dit het letterlik volgens my gevoel of hy sy liefde weer 'n keer in my hart uitstort. Dit is net special geweest. Okay, nou Elaine, ek wil nou mooi vra, jy moet nou eers die rekord afsit. Dan hulle video's aansit. Want ons gaan vir mekaar waai, maar hoe dit dan werk is die huise waar daar kinders in die huise is, gaan ook hulle mikrofone aansit. Want dan gaan ons vir die kinders gaan net gou vir ons almal hallo sê, want hulle kan nooit wag om vir ons hallo te sê nie. So ons gaan dit gou eers doen. So kom ons ontvang eers die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees. Amen. Okay, kom ons kyk, waar is kinders? Danica, is jou kinders daar naby? Ek gaan nou sommer so my lysie af. Ek sweer, hulle is nie daar nie, kom ons kyk, waar sien ek nog kinders? Hier staan, hierdie tweeetjies staan so met ywer en, maar ek hoor Skalk sê, hy is te skaam om te praat. So Sissie moet maar namens hom praat, né? Ja. Dink jy so? Ek Dominee. Hallo my skat, hoe gaan dit met julle twee? Kry my Dominee. Goed, dankie. So lekker om vir julle te sien, man. Okay, kom ons kyk. Daar moet nog kinders wees wat ek op die tweede bladsy gaan. Kom ons gaan gou. Wow, Daleen, waar is jy toe? Yes, Jaco. Jaco, jou mamma het nog die mikrofoon af. Daleen, sit julle mikrofoon aan dat ons vir Jaco kan hoor. Hy is nie nou hier by ons nie. Hy bank weer kyk, maar hy het gister gesê hy is siek. Hy het gister gesê hy is siek, hy kan nie skool toe gaan nie. Vreeslik siek, hulle graad 7's moet môre begin. Ons wag nog in spanning om te hoor, want van die skole begin blykbaar nie, maar sover gaan hulle nou nog môre skool toe. Okay, maar ons bid daar vir julle ook, want ek weet, dis nog 'n angstigheid vir baie ouers, né? Ja, okay, baie dankie. Renier, daar by julle, daar by die Zoetsmans. Môre Dominee. Môre julle. As jy sê, hulle met die kamera bietjie skuif, ons kan nie vir jou mooi sien nie. Of staan net na, daar sê. Skree hard hallo, waai vir ons. Hallo my skat. Welkom by ons. Dis lekker dat julle hier is. Okay, waar het ek nog kinders gemis? Reino. Werk hy mikrofoon nou alweer. Kyk, Reino trek hy goed so baie uit en druk knoppies in net dat hy nooit weet of hy mikrofoon werk of nie werk nie. Nou lyk dit nie asof Reino my hoor nie. En daar gebeur niks daar by die Jakobse nie.
Okay, help my gou-gou, kyk of het ek nog kinders gemis. Waar is ons? Hallo Dominee. Hey, wie skryf nou hallo? Laat ek gou kyk. Lynn-Marie. Lynn-Marie, ek het jou gemis. Waar is jy? Kom ons soek. Onthou hier is so baie mense op die skerm, so kan nie nou almal sien as jy 'n video aan. Dominee Daisy sê ook hallo. Daar's daar 'n hond wat my. O, hier's Lynn-Marie. Hallo my skat, jy's links bo my. Nou, jy het geskuif. Gaan dit goed? Ja, maar hy dink nou hy's groot, dis hoekom. Maak so. Lynn-Marie. Oh, shit. Lynn-Marie, wanneer gaan jy weer skool toe? Eers die 6de of 8de Julie. Okay, baie sterkte vir jou. Ek weet dit is vir jou moeilik met daai mense daar by daai huis. Ons almal bid vir jou, hoor. Julle, mag julle almal 'n ongelooflike dag hê. Mag dit regtig gevul wees met die vreugde van die Here. En mag julle dit wat ons in hierdie nagmaal beleef het. En kollega, weer baie dankie vir jou. Gerrit, dankie dat julle met ons gedeel het. Mag julle almal 'n special Sondag hê op hierdie Pinksterdag. Mooi dag vir julle almal.